Hartelijk goeiemôre en baie welkom by hierdie uitsaaidiens. Laat my eers toe om aan almal wie se geliefdes huis toe gegaan het en nie meer hier is nie, die vertroosting van ons Here toe te bid. Mag jy die vrede van ons Here ervaar. Ons beleef in ons land 'n ongekende 26.500 nuwe infeksies van COVID-19 per dag, waarvan 3.900 in Tswane is, en in ons streek 4 van Tswane, 804 mense per dag, met 'n 7 dae bewegende gemiddeld van 561, en hy styg steeds. Vir die meeste van ons is COVID-19 in hierdie vlaag baie naby aan ons. Ek hoor byna elke dag van mense in ons gemeente wat positief daarvoor getoets is. Die netto effek daarvan is, dat dit afstand bring, en onsekerheid, en ook misverstand. Mense ervaar benewensverlies, ook asof ons lewe op hou geplaas is. Maar, ons het as Christusvolgers, as disippels van ons Here Jesus Christus, gelukkig baie duidelike aanwysings oor hoe ons lewe kan en moet inrig, veral in 'n tyd soos hierdie. Voordat ons daarvan lees, kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons dankie dat ons ook in hierdie tyd kan beleef en kan weet dat ons tye in U hande is. Ons dankie Here dat U ons begenadig met alles wat ons nodig het. Ja, in 'n tyd soos hierdie ook, Here. In 'n tyd van onsekerheid, in 'n tyd van verlies, in 'n tyd waarin baie mense baie vereensaam, waarin baie mense hulle daaglikse brood moet ontbeer. Ons bid Here dat U ons uitkoms sal gee, dat U ons harte sal sterk maak, dat U ons by U sal vashou. Ons weet U doen dit, Here, maar gee ons die genade om dit te raak te sien, om dit te besef, te beleef, elke dag van ons lewe. Ons vra dat U ons U vrede sal gee. Ons vra ook dit nou, dat U deur die Heilige Gees ons sal seën met insig, met wysheid. En ons dankie dat U dit doen, Here. Ook wanneer ons rondom U woord by mekaar is, soos nou, wanneer ons uit U woord gaan lees, help ons om raak te sien hoe dat U Uself aan ons openbaar. Troos ons deur U woord, o Here. Ons pleit ook by U dat U ons sonde sal vergewe. En dit alles bid ons en ons prys U naam, in die naam van ons Here, ons Koning en Verlosser, Jesus Christus. Amen. Kom ons lees saam uit Romeine 12 vers 9 tot 21. Die teks vir vanoggend is vers 18 wat handel oor vrede. Kom ons lees saam. Die liefde moet opreg wees. Verafskuw wat sleg is, hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig, dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie,
wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat het oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. As jou vijand honger is, gee hem iets om te eet, as hy dors is, gee hem iets om te drink, want door dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie door die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad door die goeie. Ons lees tot sover. Die tweede hoofdeel aan die gelowiges in Rome begin met hoofstuk 12. Paulus wil sê dat ons deur Godse genade, deur sy krag en deur sy liefde in 'n geloofsgemeenskap ingetrek is, waarin daar 'n totaal ander ingesteldheid en lewenshouding geld. Dis die lewenshouding waarvan hier in Romeine 12 sprake is. Dis die lewenshouding wat praat van dankbaarheid, van wederliefde, as antwoord op die onbeperkte liefde, wat ons van die Here ontvang het deur Jesus Christus, wat ons met sy dood aan die kruis met God versoen het, en aan ons sy vrede gebring het. Dit is die onbeperkte liefde wat Paulus bring, om die mooi lied te skryf wat ons in die einde van Romeine 11 lees, hoe diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordeel, hoe onnaspeurlik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom guns, sodat hy verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. So sluit Paulus die eerste hoofdeel van die brief aan die Romeine af. Dis die slotsom waartoe hy kom nadat hy geskryf het van die verlossing in Christus. En dan begin hy skryf oor hoe ons in dankbaarheid vir hierdie verlossing moet leef. Vandaar hierdie bekende en aangrypende riglyne vir die Christelike lewe in die paragraaf wat ons saam gelees het. Hierin volg Paulus die Here Jesus Christus se saligsprekinge wat ook in Matteus 5 opgeteken is. Hierdie riglyne vir die Christelike lewe is eintlik 'n nader verklaring, 'n uitbreiding as jy wil, van die saligsprekinge. Dis duidelik dat ons Here 'n alternatief kom gee het op die lewe. Dat ons anders moet en kan wees in sy krag en onder sy heerskappy. Anders gesê, wanneer ons Here Jesus Christus ons fokus en sentrum is van ons hele lewe, sal ons lewe anders wees en lyk as mense wat hom nie ken nie. Spesifiek wat betref vrede, as dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense, lees ons in vers 18. Vrede is een van die kernbegrippe dwars deur die Bybel, Ou en Nuwe Testament. Dis nie bloot die afwesigheid van oorlog nie. Dit is dus nie bloot net 'n toestand waarin ek verkeer nie. Dis nie bloot net 'n staat van lewe soos wat mense dikwels daaronder verstaan nie. Dis nie bloot net 'n uiterlike toestand nie. Vrede gaan in die Bybel altyd oor verhoudings. Dis die basis van vrede. Dit gaan oor welwees in die wydste sin van die woord. Dit gaan oor om in harmonie saam te leef. Dit affekteer my hele bestaan. Daarom loop God se verbondsverhouding met ons altyd uit op vrede. Hy sê by monde van Jesegiel, ek sal met hulle, dis met sy volk, 'n verbond sluit wat vir hulle vrede sal bring, 'n verbond wat altyd sal bestaan,
Ek sal hulle baie laat word en my heiligdom tussen hulle oprig om altyd daar te wees. Die Here sê, ek sal met hulle verbond sluit wat vir hulle vrede sal bring, wat altyd daar sal wees. Die verbond kry gestalte in die woorde van onder andere Jesaja, wanneer hy sê, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee, hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader en vredevors. En met die geboorte van ons Here Jesus Christus, klink die aankondiging van die engele daar op die velde van Bethlehem duidelik op, dat Jesus vrede sal bring. En ons Here het dit bevestig met sy dood aan die kruis, wat versoening gebring het tussen ons en God. Ons is vrygespreek en staan deur sy genade in 'n oop en vredevolle verhouding met God. Ons kan oop en bloot, sonder vrees, in liefde, voor hom leef en bestaan. Dis vrede. En hierdie vrede kom van God, wat het deur sy gees in ons leef, in ons harte werk. Dis die vrede wat Christus gebring het. En dit is 'n nagevolg, 'n uiting van die eenheid, die eensgesindheid, wat die Here Jesus Christus gebring het. Paulus sê in Efesiërs 4:3, lê julle daarop toe om die eenheid wat die geestes in julle gesmee het, te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Die Gees het die eenheid gebring. Lê julle daarop toe om dit te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Die eenheid wat die Gees gegee het, maak dat ons in harmonie, in vrede met God en mekaar leef. En omdat ek vrede het, kan ek vrede maak. Maar dis nie so maklik nie. En ons ervaar dit elke dag. Daarom sê Paulus hier, vir sover dit moontlik is, leef in vrede met alle mense. Alle mense sal nie noodwendig met jou in vrede wil woon, wanneer jy 'n Christusvolger is nie. Hulle sal nie verdra as jy regverdig en eerlik en opregtheid sal bly doen wat reg is nie. Dit gaan hulle in 'n slegte lig stel. Dit gaan hulle uitvang as korruptes, wat nie doen en soek wat reg is nie. Daarom, vir sover dit in jou krag is, leef in vrede. Maar jou krag moet getemper word deur die liefde en selfbeheersing, staan daar in 2 Timoteus 1:7. Jy gaan dus nie in vrede met alle mense kan leef nie. Nie as jy met integriteit jou Christenskap uitleef nie. Maar daarom staan hier, leef in vrede met alle mense, sover dit van jou afhang. Dit beteken, jy moet vanuit die vrede in jou hart optree. Jy moet nie hooghartigheid of wraak as motief hê nie. En dit staan in die res van hierdie paragraaf, so duidelik. Dit moet nie jou motief wees vir jou optrede, hooghartigheid, wraak nie. Die onvrede, wat jy met sommige gaan beleef, moet dus nie jou skuld wees nie. Jy moet nie onbeskof en veroordelend optree nie. In 'n tyd soos hierdie waarin ons leef, is dit jy wat te midde van die vervreemding wat kom as gevolg van afstand en isolasie, vrede en harmonie moet bring, deur in opregte liefde na mense toe uit te reik. Leef in vrede. En die belofte van 2 Korintiërs 13:11 sal dan vir jou waar word. Die God van liefde en vrede sal by jou wees. Jy sal hom ervaar en hy sal jou krag gee om steeds in liefde en vrede so op te tree, dat die Here die eer sal kry. Ons leef, dit voel vir ons althans, asof ons leef, ons hele lewe op hou geplaas is. Dit moenie veroorsaak dat ons ophou om te leef tot God se eer nie.
dit wat jij doet, die vrede wat jij brengt, die vrede wat je uitstraalt, dit wat jij hebt, die vrede wat God jou gegeven, moet zichtbaar wees. En je moet het zichtbaar maken, vooral in een tijd soos hierdie, waar mensen eindelijk smag na hierdie vrede, na hierdie harmonie, na hierdie eenheid van leven, eenheid met alle mensen. Mag die Heere jou seën en die kracht van sy gees vir jou die genade gee om in vrede met alle mensen te leven. Amen. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, dankie dat U ons seën met die vrede. Dankie vir die vrede wat U kom gee het. Help ons om dit om het raak te zien, zo gefocust te blijven leven op ons Heere Jezus, dat ons die vrede zal zien, zal beleef, zal uitdra, vredebringers zal wees. Help ook voor so baie mense wat hartseer is, Heere. Geef vir hulle uitkomst. Geef vir hulle die genade in hierdie tyd. Vertroos en bemoedig elkeen. Ons bid het in afhankelijkheid teenoor U, in Jezus' naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel is. Versprei gerus hierdie boodskap. Stuur die skakel aan, aan mense wat jy dink dit nodig het vandag. Lees ook gerus die nuusbrief wat jy ontvang het. Daarin is daar allerlei belangrike sake wat jy kan lees, om daardoor ook ons eenheid met mekaar te kan beleef. Leef mee, deur te gee wat daar gevra word. Wees veilig, moenie ophou bid dat die pandemie verby sal gaan nie, en kom die basiese protokol in die pandemietyd na. En as jy enigszins kan, as jy kwalificeer daarvoor, kry die inenting. Moenie val vir al die vals berigte wat gegee word. Sterkte aan allemaal wat groot hartseer beleef in hierdie tyd, mag die Heere julle seën. Vrede.